Ek gesels vandag met 'n oud SAW-lid, 'n liefhebber van, wat is die Afrikaans? Enkel mout whiskies, gebakte puddings, 'n gym fanatikus met 'n sagte plekkie vir bejaardes, as ek dit nou nie mis het nie. En wanneer hy ekstra tyd het, is hy die fenominale, flamboyante, uitstekende, briljante pianis Racco de Villiers. Dankie, Alexa. Jo. Ek dink of ek 'n prys gaan kry. Racco, as jy nou kyk na hoe jy lyk, ek het nou hierdie prentjie van my in my kop van jou in 'n weermagpakkie. Ek het my weermag toe hulle vir ons daarmee uitgefit het. Ek weet nie wat die korrekte. Hulle het vir ons dit gegee. Toe het ek met die eerste pas naweek wat ek het, my ma die hele naweek gespandeer om dit af te werk aan die kante, dat dit stywer aan my sit en dat my hemp mooi netjies sit, dat dit Mag wat julle is dit gedoen het? Nee, maar ek het mos nou nie omgegee nie. Dat dit, wat is die woord as jy 'n hemp koop, dan sê dit mos fitted. Ja. Dit is hoe my weermagpakkie gelyk het. Okay, dankie daarvoor. Dit maak dit vir my Want ek duideliker. was 'n korporaal gewees. Ja. Ek het 'n baie mooi storie van 'n korporaal wat ek nie op hierdie platform gaan vertel nie. Ek verstaan. Racco, jou titels. Jy is op pad na Aardklop toe met 'n produksie met die naam Klavuur. En mense gaan dink ek kom van Pretoria of ek kan nie praat nie en ek sê Klavuur en dit is klavier. Jou titels is so interessant. Hoekom? Jy sit baie aandag en belangstelling in die keuse van jou titels en in jou bemarkingskopie, ja? Klavier, ek doen dit omdat ek instrumentale musiek speel en my konserte, soos wat jy weet, is bietjie soos om na 'n film te gaan kyk. Ek vertel waaroor die film gaan en dan speel ek die tema musiek daarvan. So die titel moet klaar vir jou 'n aanduiding gee, soos my titels van Kortbroek Langkouse, Wat om te dra agter op 'n bakkie, Liewe Hemel, Liewe Aarde. Dit moet vir jou 'n idee gee waaroor die film gaan, soos Mr and Mrs Smith. Dan Ja. dit set mos nou die tafel daarvoor. En dis hoekom ek dit doen, omdat dit instrumentaal is, want daar gaan nie woorde wees wat die storie gaan vertel nie. So die storie en waaroor die produksie gaan, begin klaar by die idee dat dit klavier is, maar dit is ook klavuur. Maar dan moet jy 'n kaartjie koop om uit te vind hoekom dit so warm is. Ek verstaan, baie dankie. Ek dink daai is 'n baie goeie stukkie lokteks gewees van klavier. Racco, gunsteling enkel mout single malt whisky? Lagavulin, 16 jaar oud. Sjoe. Maar ek hou Jy ook van Ardbeg, ek hou van Corryvreckan, ek hou van baie baie. Hy is duidelik 'n baie suksesvolle kunstenaar as hy die goedjies kan bekostig. Gunsteling gebakte pudding? Ooh, malva. Hoe kan ek haar nou nie? Ah, Maar hy moet nie natuurlijk. droog wees nie. Ah. Nee. 'n Droë ding is nie lekker nie. Geen droë pudding nie. Okay. Puddings laat, ek dink, enige iemand dink aan jou gunsteling tannie of jou ouma. Jy het, as ek dit reg verstaan, baie deernis en 'n sagte plekkie vir bejaardes. Baie, dit is die enigste liefdadigheid wat ek doen. Ek het al 200 ouetehuise, aftreeoorde en soos wat hulle dit in Franschhoek noem, 'n leefstylsentrum vir seniors. Ja, natuurlik. Het ek al besoek, want dit is die ding wat my na in die hart lê en ek dink dit het begin met my ma wat in die ouetehuis in Harrismith was en ek sal dit nooit vergeet. Die dag toe sy weg is en ons gaan haar goed oppak, toe loop ek so deur en ek deur die eenheid waar die baie siek mense is en dit het vir my gevoel of ek by die dierebeskermingsvereniging is. Sulke mense wat in hokkies is. Daar's nie eintlik name nie. Dis maar net hier's nog in ons hoop hulle iets gaan okay met. En ek, jy weet Alexa, die wêreld, ons hou mos van 'n jong blonde ding met geld en seksie en lang bene en 'n kort rokkie. Ek deel nie in daardie waardes nie. En daarmee sê ek nie ek is beter as ander mense nie. Ek wil net nie deel wees van 'n wêreld wat ouer mense en seniors op 'n skrootwerf gooi nie. Ek wil nie eendag weg die aarde verlaat en ek wil nie deel wees daarvan nie. Dit maak my ongemaklik. Dit is 'n lieflike sentiment. Racco, ek en jy het op 'n stadium 'n onderhoud gehad. Ek dink dit was, ja, op Pretoria FM, jou program. Ja, my program, Note en Woorde. Jou program was Ek kon nie aangaan toe jy klaar is, want ek het so gehuil toe jy die mooi PG, maar jy was ook emosioneel oor, ag, dit was so mooi. Moenie daaroor dink nou te veel nie. Kom ons los dit. Ja, maar dis nou wat my daaraan dink het. Maar jy het op daai stadium toe vir my gesê, jy kan nou nie of jy wil nie vir die res van jou lewe met 'n klavier in die kattebak rondry nie. Jy is besig om 'n bietjie te diversifiseer, sal ons dit noem. So jy publiseer, jy's 'n radioaanbieder. Was jy nie ontsettend senuweeagtig toe jy daai bundel van jou moes uitbring nie, want ek weet ek sou, o genade mense, nou dink iemand ek dink ek is NP van Wyk Lou, jy weet? Dit was vreemd. My rede, my grootste vrees was is dat my hele loopbaan van nou van 25, 30 jaar gaan oor 'n wêreld waar daar geen woorde is nie. Daar's niks woorde nie in my musiek nie. Ek sing nie, daar's en ewe skielik gebeur presies die teenoorgestelde. Bring ek 'n boek uit wat gedigte in het, wat een van die hoogste vorms is van hoe jy taal besig, nee? Hoor hoe mooi praat ek. Yes. Yes. Indrukwekkend. Ek was baie bang daaroor gewees, maar ek het ook geweet hoekom ek dit doen en dit het my so laat dink aan my tannie, tannie Paula, wat altyd gesê het: "My kind, as jy net alles doen van die middel van jou persoonlikheid af, weet jy hoekom jy dit doen en dan is die res 'n bysaak." Dit was baie goed ontvang. Ek wil kyk hoe goed jy jou eie werk ken. So hy gaan nou my sinne vir my moet klaarmaak. Dalk maak my sinne klaar. Ja. Beste meneer Appel, baie dankie vir jou e-pos. Groente Rocco. Dis een van jou Die gedig se skryfsels. naam was is wel Iets met 'n Instagram? Welkome spelfout. Welkome spelfout. Goed, want van hulle is baie kort en dit verskaf soveel genot. So, Soos ertjiesop, oor poep. Ja. Ek het nog gedink ons moet hom los, maar goed. 'n Volgende een. Die titel is Vriendinne en ek dink dit sê baie oor hoe jy vroue vriendskappe soms waarneem. Maak my sin klaar. Hemel Marie, Het jy gehoor van Sari? Jy ken jou eie werk. Okay, ons sluit af. Maak soos Rokhof en moenie antwoord nie. Moenie antwoord nie. Dames en here, die eie soortige Rocco de Villiers wat op pad is na Momentum Beleggings Aardklop 24 tot 29 September, natuurlik in Potchefstroom. Koop jou kaartjies nou by Ticketpro.